Jody Renza se verslag oor Formule 1 se eerste sprintwedren van 2024 wat in China gebeur het, Shanghai Internasionale Renbaan, Jiading, China. Dit het gebeur op 20 April 2024 oor 19 rondes, 100 kilometers of in 'n maksimum van 60 minute. Vanoggend se 19 ronde sprintwedren het groot belofte ingehou nadat Lando Norris teen alle verwagtinge in op pol gekwalifiseer het met Lewis Hamilton in die tweede plek. Die aanloop na die eerste draai kon heel moontlik vir heel wat aksie sorg met die twee Britte wat beide 'n wen agter 'n naam wil skryf vir 2024. Gelukkig het die weer saamgespeel vir vandag se aksie met 'n droë sprintwedren en die amptelike kwalifiseringsronde wat later vanmiddag gaan plaasvind. Met die opwarmingsronde het al die voorste motors redelik stadig begin om op die baan te gaan. Gelukkig het almal teen die einde van die ronde die gapings toegemaak en dit het verseker dat die voorste karre nie te lank op die rooster hoef te gewag het sodat almal hulle plekke kon inneem nie. George Russell was die enigste jaar wat op die C4 rooi, sagte bande sou wegspring terwyl die res van die motors almal C3 geel medium bande het. Hamilton, wat vinniger as Norris weggetrek het en die twee is saam die eerste draai in met Norris wat effens wyd die draai moes ingaan omdat Hamilton vir hom geen spasie gegee het om deur die draai te kom nie. Lando het onmiddellik teruggesak tot op 7de plek, toe Fernando Alonso, Max Verstappen, Carlos Sainz, Sergio Perez en Charles Leclerc ook by hom verby is. Valtteri Bottas het skade aan sy Sauber se voorste drukvlerk opgedoen en teruggeval met spanmaat Zhou Guanyu op na die 9de plek. Sainz en Perez was van die wegspring af in 'n titaniese stryd gewikkel en het mekaar nie 'n duim gegee nie. Kort agter hulle was Leclerc in die tweede Ferrari slegs 'n paar meter agter en het gelyk of sy kar beter hanteer het as in die oefensessie en kwalifisering van Vrydag. Verstappen, wat in die stadium derde was, het gekla dat sy Red Bull se ontplooiing van sy krag nie na wense was nie en sy wedren-ingenieur Gian Piero Lambiase het hom aangeraai om oor te gaan na Mode 8 verstelling op sy stuurwiel. In die volgende ronde was hy sigbaar vinniger, veral teen die pylvak af en het Alonso begin inhaal. Stroll en Hulkenberg was onder waarneming deur die hoofbaanbeamptes vir 'n onderonsie met mekaar tydens die wegspring, maar is gelukkig vrygespreek van enige verdere moontlike penalties. Hamilton was na 7 rondes redelik gemaklik voor Alonso, maar Verstappen het die tweemalige wêreldkampioen nou vinnig begin inhaal. Max het die Sainz, Perez en Leclerc trein saam met hom getrek, al hoe nader aan Alonso. Max is in die 7de ronde toe by Alonso verby en het sy versere nou op Hamilton gehad wat begin sukkel het met die hantering van sy Mercedes. Verstappen outbreek Hamilton in die 10de ronde en die Sainz, Perez en Leclerc het nou 'n groot vergroot opwinding gesorg toe al drie plekke begin wissel het en terselfdertyd nader aan Alonso gekom het. Dit was duidelik dat Fernando se Aston Martin vinniger was in seksie 1, maar heel wat veld in die ander twee seksies verloor het. Pierre Gasly in sy Alpine is in die 11de ronde by Nico Hülkenberg in sy Haas verby en hulle skrap vir 11de plek. In die 14de ronde kla Perez dat hy sukkel met traction uit die draaie en Leclerc kom hom verby met Sainz nou op Alonso se sterkt. Sainz slaag egter daarin om by die Aston Martin jaar verby te kom met heel wat stampe en stote. In die 16de ronde is Alonso en Sainz saam deur die voorlaaste draai en in hulle geveg om derde plek en Perez by beide aan die binnekant verby.
By Ferrari was daar duidelik geen spanbevele nie en Leclerc het Sainz nou deur elke draai gedruk en die twee se rooi blitse het wiele gestamp, gelukkig sonder skade. Fernando Alonso het nou vinnig teruggesak en 'n skype toe met 'n pap band na sy onder ons sê met Sainz. Met slegs 2 rondes oor het spanbaas Mike Krack besluit om die motor te onttrek, omdat Alonso nie onder die voorste 8 jaars sou kon eindig en punte aanteken nie. Doris was in die laaste ronde op Sainz se stert, maar kon hom net nie verbygaan nie. Na die wedren is Fernando Alonso met 10 sekondes gepenaliseer volgens artikel 54,3 vir die kontak wat hy met Sainz gemaak het. Alonso is verder met 3 punte op sy lisensie beboet wat hom nou op 6 punte te staan bring. Maximum 12 punte in 12 maande is toelaatbaar vir jaars. Sergio Perez het 'n redelike goeie wedren in sy Red Bull gehad en dit was veral sy manoeuvre om by beide Sainz en Alonso in een draai verby te kom wat almal beïndruk het. Die Chinese sprint wedren se uitslaa lyk uiteindelik toe so. In die eerste plek was Max Verstappen van Red Bull 19 rondes, 2 Lewis Hamilton Mercedes wat 13,043 sekondes agter hom is. Dan was in die derde plek Sergio Perez van Red Bull wat 15,258 sekondes agter Lewis Hamilton is. 4 Charles Leclerc in 'n Ferrari. 5 Carlos Sainz ook in 'n Ferrari. 6 Lando Norris in die McLaren. 7 Oscar Piastri McLaren. 8 George Russell in die Mercedes. Dis ons punte ouens en dan daarvandaan af was in die 9de plek Zhou Guanyu in 'n Sauber. 10de plek Kevin Magnussen in die Haas. 11de plek Daniel Ricciardo VCARB. 12de plek Valtteri Bottas. 13de plek Esteban Ocon Alpine. 14de plek Lance Stroll in die Aston Martin. 15de plek Pierre Gasly in sy Alpine. 16 Yuki Tsunoda VCARB. 17 Alex Albon Williams. 18 Logan Sargeant Williams. 19 Nico Hulkenberg in sy Haas en in die 20ste plek Fernando Alonso in die Aston Martin wat moes onttrek het. Die puntestand nou vir die jaars is as volg. In die eerste plek is al Max Verstappen van Red Bull met 85 punte. In die tweede plek Sergio Perez, ook Red Bull, 70 punte. Derde plek Charles Leclerc van Ferrari, 64 punte. Vierde plek Carlos Sainz in sy Ferrari, 59 punte. Vijfde plek Lando Norris, McLaren, 40 punte. Sesde plek Oscar Piastri, McLaren, 34 punte. Sewende plek George Russell, Mercedes, 25 punte. Agste plek Fernando Alonso, Aston Martin, 24 punte. Negende plek Lewis Hamilton, Mercedes, 17 punte. Tiende plek Lance Stroll, Aston Martin, 9 punte. Elfde plek Yuki Tsunoda, VCARB, 7 punte. In die 12de plek Oliver Bearman, ook in 'n Ferrari mos, onthou julle nog, 6 punte. 13de plek Nico Hulkenberg, 3 punte. 14 Kevin Magnussen, Haas, 1 punt. Die ouens wat nog punte moet aanteken is in die 15de plek Alex Albon van Williams, 16 Zhou Guanyu, Sauber, 17 Daniel Ricciardo, VCARB, 18de plek Esteban Ocon, Alpine, 19 Pierre Gasly, Alpine, 20 Valtteri Bottas, Sauber en 21 Logan Sargeant, Williams. Die vervaardiger se puntestand is nou as volg. In die eerste plek Red Bull 155 punte,
Tweede plek Ferrari 129 punte. Derde plek McLaren 74 punte. Vierde plek Mercedes 42 punte. Vyfde plek Aston Martin 33 punte. Sesde plek VCRB Red Bull 7 punte. En in die sewende plek Haas 4 punte. In die agste plek Williams geen, 9 Alpine geen en 10 Sauber wat ook nog met punte aanteken. Volgende lees ons die kwalifisering van die Chinese Grand Prix.